In elke kantoor is daar een soos sy. Nie die bestuurder nie, nie die een wat altyd praat nie, maar die ervare kantoorpraktisyn wat alles al gesien het. Sy praat min, sy luister meer. Sy spring nie op wanneer dinge skeefloop nie. Sy staan net nader. Sonder woorde, sonder drama, help sy net regmaak. Wanneer die jong kantoorpraktisyn sukkel met die drukker, is dit sy wat stilweg die regte knoppie druk. Sy los nie notas vol kritiek nie. Net klein wenke, net 'n blik of gebaar, is in stil teenwoordigheid wat sê, jy is nie alleen nie. Die jonges leer, sonder om dit altyd agter te kom. Nie deur toesprake nie, maar deur voorbeeld. Deur elke eenvoudige, deurdinkte handeling, want sy weet, egte leiding gebeur nie altyd in vergaderings nie. Dit gebeur langs die drukker, langs leers, agter skerms. Sy is die stil mentor, die kantoorpraktisyn wat die kultuur bou, sonder om 'n woord te sê.